Hallo julle, my naam is Heitjie Berg en my splinternuwe boek Geroep vir meer om suksesvol te lewe is gebore uit 'n oomblik in my lewe wat regtig 'n defining moment was. Nou almal van ons het hierdie defining oomblik in ons lewens wat gaan bepaal, gaan ons links stap, gaan ons reg stap. En hierdie was 'n oomblik gewees in 1999 toe ek na 'n rehabilitasiesentrum toe gevat het. Ek was 'n heroin addict vir baie lank. En my pa het my daar gaan aflaai. En natuurlik dit was 'n groot skok in die berg gesin en ek moes besluit, jy weet, wil ek lewe of wil ek doodgaan. En so ek is afgelaai by 'n rehabilitasiesentrum in die Kaap in Kommetjie. En ek sal nooit vergeet, my pa het my daar afgelaai en ek het ingestap en daar's so groot vrou. Nee, eintlik ja, so groot. Nee, maar dit was net liefde. Dis net lief, was nie fetties gewees nie, was liefde gewees. Maggie, haar naam was Maggie gewees. En sy kom na my toe gestap en sy gee my so groot drukkie en sy fluister in my oor en sy sê vir my, "This too shall pass." Ek sal dit nooit vergeet nie, nê? Want op die einde van die dag in die lewe, jy weet, gaan alles verby, die goeie tye en die slegte tye. Everything passes, nê? In elk geval, hulle gaan toe so af deur my tas en hulle kyk of ek dwelms ingebring het. Ek het dwelms ingebring. Ek het dit in my skoen gehad. Hulle het dit nie gekry nie, maar hulle sê toe vir my, "Gaan op in hierdie jy weet, op in hierdie trappe en gaan na jou kamer toe en gaan vat 'n lang shower want die volgende 6 weke gaan regtig moeilik wees." In elk geval, ek gaan in my kamer en ek trek my klere uit en ek om nou 'n stort te vat, ek gebruik toe die ander, jy weet, die dwelms wat ek oor gehad het, die heroin, ek het dit in my neus opgetrek. Ek het nie 'n naald gehad om dit te gebruik nie. En ek sal nooit vergeet nie, ek staan so en ek kyk, dit was eintlik aan die regterkant. En daar was 'n groot spieël teen die muur en terwyl ek nou so staan en ek's kaal en ek kyk so in die spieël vir myself en toe kyk ek mos nou maar daar was seentjies, kyk gewoonlik, alle seentjies doen dit mos nou en ek wiggle toe so bietjie en jy weet, ek wil toe nou maar so saam, jy weet. En ek kyk so in die spieël en ek sal nooit vergeet ek tog maar iets lyk nie vir my lekker nie en ek stap so nader na die spieël toe en ek dink nee, wat is dit wat ek hier sien en ek stap nader en toe ek by die spieël kom en ek kyk deur die spieël. Toe sit 'n one-way mirror, toe sit die psigiaters en die susters aan die kant en hulle wieg toe nou maar so saam, nou wat hulle daarso sien, jy weet, Jakob regop, wat toe nou glad nie regop was nie, is toe nou maar net los en daar gaan hy, hulle lag hulle byna dood en ek dog, wat 'n flippenal gaan nie aan en ek strip myself en ek is kwaad en ek is offensive en ek onthou in daai stadium, al wat ek seker gevoel het was, die enigste twee goed wat ek gevoel het was vrees en verskriklike woede in my. Yes, en ek raak kwaad en ek besluit ek gaan nie bly nie en ek pak my tas terug en ek vloek hulle en en die mag, jy weet, RHT, Refusal of Hospital Treatment, jy weet, as jy nou nie 'n section op jou het nie, so ek mag myself, jy weet, uit die rehab uit geboek het, en ek vat my tas en ek besluit ek gaan nie bly nie, ek sal dit op my eie kan doen. Ek stap toe af by die trappe en ek vloek die mense en ek wil nie daar bly nie, en terwyl ek so afstap, toe ek so opkyk voor my, toe is daar 'n gelamineerde gebedjie wat sê, God, grant me the serenity, die vrede, die kalmte, okay, to accept the people I cannot change, the courage to change the people I can, and the wisdom to know that person is I. En dit het my nog nooit bygeval in my lewe in daai stadium, dat miskien was die probleme in my lewe was ek gewees nie. I was the problem. Dit was nie my ma nie, was nie my pa nie, was nie die gemeenskap nie, was nie skool nie, was nie, jy weet, dit was ek gewees. En so, die idee van om persoonlike verantwoordelikheid vir my lewe te neem, het daar ontstaan, want ek het besef, ek kan niemand blameer nie, ek has geen verskonings nie, jy weet, as jy 8 jaar oud is, kan jy blameer, as jy 28 jaar oud is, kan jy nie blameer nie. You've got to take responsibility for your own choices. En toe besef ek dat, you know, wat gaan gebeur as ek verander? Want as ek verander, gaan die wêreld seker rondom my verander. If I get better, the world will get better. If I grow, everything else will grow around me. Dit begin by my. Dit begin nie by die wêreld nie, dit begin nie by 'n beter ekonomie nie, dit begin nie by meer geleenthede nie, dit begin nie by load shedding wat moet ophou, of jy weet, die regering wat moet verander nie, en wag dat alles rondom my perfek is, en die situasies moet perfek wees, en alles moet perfek wees, dan gaan my lewe eers, jy weet, perfek wees nie. Dis nie hoe dit werk nie. It starts with me. I need to change, because it's not about what happens to us in life that matters, because what happens to us happens to everybody. You know, it's what we do with what happens. It's how we respond to what happens that really makes the difference. En so, die boek gaan oor, wat is ons deel, wat is my verantwoordelikheid in die bou van my lewe, in die bou van my toekoms vorentoe. Jy weet, ek dink baie mense, ek dink in Suid-Afrika word ons gebore met 'n victim mentality en 'n scarcity mentality, want
ons is hierdie ou poeplandjie in die suide van Afrika en niemand gee regtig om vir ons en ons is hierdie second best country en ons het hierdie half entitlement issues want niks werk rondom ons nie en so ons kan baie maklik slagoffers word van die omstandighede om ons. En so en wat ek besef het in my lewe is dat dis nie wat gaan bepaal of ek eendag 'n sukses gaan maak of 'n significant lewe gaan lei en of ek betekenis in my lewe gaan maak nie. I need to do that. En ek dink baie mense is so skepe op 'n see, jy weet hulle they don't know how to set their sails. So dis soos 'n skip op 'n see wat uitgaan en jy weet die strome vat maar net hierdie skip en hy gaan iewers opeindig en jy hoop hy eindig op iewers op met 'n eiland met 'n skatkis op en die kans dat dit gaan gebeur is letterlik 0. Die hele boek gaan oor ons vermoë hoe om ons seile te span sodat ons by ons destination kan uitkom, okay? Maar die ander ding waaroor ek verskriklik baie skryf is dat so oor die jare, die laaste 25 jaar het ek net besef hoe min mense het drome en het 'n visie vir hulle lewe. They don't have a vision, they don't have a dream, they don't have a destination, want meeste mense weet nie wat hulle uit die lewe uit wil hê nie. Most people don't know what it is that they want out of life. Hulle is nie crystal clear daaroor nie. And if you don't know what you want, I promise you're gonna get it. Every single time. As jy nie weet wat jy wil hê nie en jy gaan, dit is die rigting waarin jou lewe gaan. En dit gebeur met mense want ons val in die rat race in en eventually druk ons al ons drome in ons paychecks in and kind of that's our life and we kind of just accept it en daar gaan ons. En Les Brown het so wonderlik gesê, hy sê jy weet, meeste mense gaan dood op 25 jaar maar hulle word eers begrawe op 75. En ek dink soveel mense is in daai kind of almost like autopilot life. Jy weet hulle gaan maar net dag vir dag kyk net maar hoe dinge gaan uitwerk en so en die boek is daar om jou te bemagtig om sê you don't have to live that way. Like you can have a dream, you can have a vision for your life. Maar daar's 'n rede hoekom die Israeliete nie die beloofde land ingeneem het toe Moses die 12 spies ingestuur het nie. Daar's 'n rede, daar's 'n baie groot beginsel daar in daai hele verhaal. Toe die 12 teruggekom het 10 van hulle gesê, luister dit is 'n wonderlike land, daar's melk en honing, dit is incredible, maar ons kan dit nie doen nie want ons gaan van die reuse en die mure en al daai tipe goed. En net 2 het gesê, but we can take in the promised land. En toe sê daai 10 iets verskriklik powerful in die woord. En hulle sê, we felt like grasshoppers and they, dis nou die mense, thought so as well. En die beginsel agter dit is dat if you feel you are not worthy of a good life, then you're not going to have a good life. If you feel, want net daarna sê die Here 'n baie depressiewe ding. Hy sê, okay, nou gaan ek julle uitstuur in die wildernis en julle gaan doodgaan daar so sprinkane. You're going to get what you believe for. En so, ek is 'n absolute vir myself, ek weet hoe my lewe was toe ek gevoel het, ek is nie goed genoeg nie, I'm not worthy, I'm not good enough, I'm not this. My lewe het dit weerspieël. Die lewe gaan vir jou gee what you believe it for to be. En so, jy weet, ek kon gekies het, if I have no dream, I'm going to live a dreamless life. If I have no faith, I'm going to have a faithless life. If I think small, I'm going to live small. If I think big, en het geloof vir groot goed, then I'm going to have a big life. Jy kan nie baie van God verwag as jy hom glo vir min nie. You just can't. Ek wil jy kan nie verwag om 'n groot lewe te lei if you think small nie, and if you believe him for very little nie. En op die einde van die dag het ek en jy 'n verantwoordelikheid. Daai feelings van not being worthy, scarcity, victim mentality, daai goed, dis ons verantwoordelikheid om dit te verander. But when you change that, then your life changes. Jy weet Salomo sê, as a man thinketh, so he is. Jou gedagtes bepaal waarna toe jou lewe gaan. Wat dink jy aan elke dag? Jy weet, because what you think comes from your belief system, and what you think will determine what you feel. What you feel will probably determine what you do. Dit gaan die resultate in jou lewe bring, en jou resultate gaan jou habits word, en jou habits word jou lewe en jou destiny. En so, if you want to change your results in your life, you've got to change the way you think. En toe ek dit besef, toe gaan daar verskriklike ligte aan in my lewe, en ek besef, well, if I can change the way that I think about myself, and about this world, and about God, you know, I can change my life. En so, en dis waar die boek gaan. You are not stuck. Baie mense dink hulle stuck. I'm stuck, this is my life, en dis nou net hoe dit is. You are not stuck. You can unstuck your life. So ek wil nou nie weggee wat ek alles in die boek skryf nie, but buy that book, because if you've got a dream, and you want hope, real hope for the future, vir jou, en jou gesin, en jou familie, en jou legacy, en vir die mense waarvoor jy lief is, koop
die boek. It will inspire, it will show you that it doesn't matter who you are, where you come from, hoe oud jy is, wel, ek oud ja, as jy nou 'n babatjie is, okay. My gaan nou nie hierdie boek lees nie, my 2-jarige babatjie nie, maar maak nie saak wat jou velkleur is nie, of jy arm is, en of jy ryk is, en hoe jy dit ook al definieer, en of jy nou voel jy's 'n failure, of jy voel jy's I mean, it doesn't matter how you define it, this book will give you real hope. Die boek gaan oor suksesbeginsels, en sukses, weet ons, gaan nie oor dit gaan nie net oor jou bankbalans en die kwaliteit en kwantiteit van jou werk en jou geld en sulke tipe goed nie. Dit gaan baie meer oor die kwaliteit en kwantiteit van verhoudinge wat jy het met mense, okay? Maar geld is ook 'n belangrike opsie. Ek lag altyd so as mense sê ja, maar geld is nie die belangrikste ding in die lewe nie. Wel, jy weet, water is ook nie die belangrikste ding in die lewe nie, maar jy kan nie sonder water leef nie. Verstaan? So, dit is nog steeds belangrik. Jy weet, ek sê altyd vir mense, jy weet, as jy wil kyk wat in 'n ou se hart aangaan, nê? Kyk na sy balance sheets. Kyk na sy bankbalans. Geef vir my, as iemand vir my sê, jy weet, hy lewe op 'n sekere manier, want dit is baie maklik vir mense om te praat en te sê, well, jy weet, because everybody wants to come across as good and humble and generous and whatever. Gee my jou bankstate, dan wys ek vir jou, jy weet wat regtig daar aangaan, want hoe jy jou geld spandeer, gaan bepaal wat se tipe mens jy is. En dit is hoekom dit so belangrik is, hoekom die Here meer oor geld praat as enigiets anders in die Bybel, because the way you treat your money will determine what kind of person you are. And so die boek gaan oor, if you steward your money in a godly way, and you start treating money as if all the money that you've got is God's money, want alles is in elk geval God se, okay? God wants to bless us. Dit gaan nie oor, obviously, om almal wil biljoenêrs wil raak. I mean, jy weet, jy sien die prosperity gospel daar buitekant, you know, that God wants you to be rich and God wants you to be wealthy. Ek glo vas dat God wil nie jy moet in skuld wees nie, en ek glo vas dat God vir jou alles wil gee om jou godly purpose te vervul, en om ander mense te help om hulle godly purpose te vervul. Ek glo glad nie dat God wil hê almal moet gazillionaires wees nie, want meeste mense sal hulle almal in elk geval vernietig as hulle geld het. As hulle baie geld het. But God is your father and he wants you to thrive. En so, en ons rede is hoekom baie Christene veral why they are not thriving. En dit is waaroor die boek gaan, is die beginsels wat ek moes geleer het oor wat moet ek doen? Wat is my verantwoordelikheid in die wonderwerkproses van die lewe, so that I can live this life of abundance, en ek praat nie net van geld nie, I'm talking about a spiritual abundance, but living a life of meaning and significance and impact and contribution, so dat jou lewe iets kan beteken. And where do you get that fulfillment from? Jy weet, where do you get it from? So, daar's baie goed waaroor ek kan praat. Just buy the book. Get the book and let me know what you think about it. Liewe vriende, ek het besluit om hierdie een te begin. Ek gaan nie begin, hallo julle, hoe gaan dit met julle nie? Ek gaan sê, liewe vriende, luister hier. Alles wat ek nou net vertel het, nê, het bygedra tot hierdie boek. Wat ek nou geskryf het, en die boek is beskikbaar. Geroep vir meer, because you called for more than what you think. You're not a chicken, you're an eagle. So go and buy it, you're gonna love it.